Welkom bij LT Afrikaans, episode 12, die Charlize en Imodium episode. Welkom bij die 12e episode van LT Afrikaans. Dus vanavond is het weer Johan Elsie, zo? Sorry, Johan. Nou, hallo Cecilia, welkom ek, terug. Ik verstik aan mijn eigen spoeg daar, denk ik. Dank je, gescheerd. En ons gast vanavond... Dat was video-evidence. Ja, dat was video-evidence. Met lang. En ons gast vanavond is Antoine Noordling. Ik weet niet of jij jezelf wil... Hallo, ik ben Antoine. Hallo jullie. En Tim daar in die hoekie druk ook weer vir ons die knoppies. Wel nie meer regtig 'n hoekie nie. Van ons in die nuwe ateljee is, het mens genoeg spasie daar om actually te kan opstaan en uitklim. Ja. En nie vir die almal al jou gaste te vra om op te staan nie. So Tim, baie geluk. Het lyk baie mooi hierso. So hy kan as hy wil kan hy uitsneek en 'n rookie gaan maak of 'n draai gaan loop of iets. Wel, ons weet hy rook nie, maar ja, hy kan 'n draai gaan loop. Wel, dis die ding, ons weet nie of hy rook nie, maar miskien doen hy. In elk geval, as jy vir die eerste keer na ons luister, donderdag aande om 7:30 saai ons hierdie potgooi regstreeks uit en dan nooi ons al ons luisteraars in, wel, hulle is welkom om saam met ons in ons IRC kletskanaal te kom kuier. Dis op www.letstalknetwork.tv of as jy 'n IRC client het, is die, wat is dit? irc.ltnet.tv. Dat is het ooit. En die kanaal is #ltnet. Andersins kan jullie ons in die handen kry op Facebook, dus gaan soek net vir die LT Afrikaans Facebookblad of stuur vir ons 'n tweet, ons Twitternaam is @LTAfrikaans. En natuurlijk, as jy nog 'n bietjie oud tyd is, kan jy vir ons 'n e-pos ook stuur. Sorry, ons aanvaar nie meer faxe nie. ons kan telegramme aanvaar. Ja, ons kan. Kan ons? Ja, hulle moet net kom aflewer iewers, so kom liewer dit by die ateljee af. Good luck. In elk geval, ons trek weg met die nuus. Hierdie was opwindend. Johan, vertel ons meer, wat is het? Ek was nie in die kantoor vandag nie, ek was heel dag op die pad en ek het so tussen die tweets deur, toe sien ek dink die eerste een was van Tech Central af gewees, Duncan McLeod, toe sê ja, hier so val 'n bom. Uit daar, Telkom, uit daar, het aangekondig vandag dat jy 10 gigabyte se mobiele data kan kry vir R199 'n maand. Dis is 'n dirt cheap. Well, dit kan jy maak sê dat die Suid-Afrikaanse mobiele netwerke is nou op standaard. Ek dink is nou kan ons sê Telkom skrik wakker met ADSL asseblief. Okay, kom ek maak so. Hierdie is goedkoper as ADSL. Ja. Yeah. Hierdie is goedkoper as Telkom se ADSL. Ja. Yeah. Yeah. Maar gaan dit nou, want kyk ADSL is nog redelik betroubaar. Hoe weet jy hierdie ding gaan nie ook burst of jy weet gaan hy redelik as ja, so maar moet kyk, maar ek bedoel Jan Vermeulen van My Broadband het hierdie stuk van hulle vir 'n week of wat geëvalueer en hulle het actually op die storie op My Broadband het hy so 'n bietjie terugvoer gegee van wat 'n spoed hy gekry het hierdie dag en so aan en dit lyk heeltemal aanvaarbaar. Ja. Die enigste ding is dit sal natuurlik wees in plekke waar dit nou ordentlik beskikbaar is, jy moet toets, maar het hulle coverage map online? Een ding, it's not every Dit is net beskikbaar as jy konnekteer na die uitdatorings toe. Hmm. Yes. Okay, so as jy nie in 'n uitdatoring val nie, dan konnekteer jy na 'n MTN-toring toe, dan gaan hierdie nie tel nie. Okay, so ja, jy moet gaan kyk vir coverage map. Maar hulle het in dieselfde vandag het hulle aangekondig wat hulle uitrolplan is en... Plus, as jy R100 extra betaal, dan is dit R299, dan kry jy nog 10 gig extra... Tussen 12 en 5, denk ik. Ja. So jy kan lekker torrents track, laat die biesies bewe. Terwijl jy slaap. Net Linux dis trouwens, onthou dit. Ja. Creative Commons. Maar, ek meen, dis nou, dit was so skop in die knaters gewees vir die ander ouens. Yeah. Want hulle sê maar so 2 gig plus 2 gig, van middernacht tot 5 uur in die oggend. So Telkom het gekom en gesê, 10 gig plus 10 gig van middernacht tot 6 in die oggend. Ek hoop net nie, dis weer een situasie waar die ander ouens nie kan bijhou en eers die kaas te moet gaan om te gaan klaar en sê, maar ons kan het nie. Hulle kan dit nie doen nie, punt. Alles sal kan. Ek sê jou nou, hulle vertel ons nie die waarheid nie. Vodacom, Celsi, die ouens, vertel ons nie die waarheid nie. Conspiracy theory, ek dink nie so nie. Ek dink die ouens gaan binnen die volgende 3 of 4 dae,
gaan ons iets hoor van Vodacom af. Ek kyk maar. Well, ek het nie kans gehad. Dis nie below cost nie, moenie glo wat hulle sê nie. Ja. Ons het hierdie nodig. Ek is bly. Yes. Ja, die soos wat Tim ook gesê het, coverage is belangrik. Maak seker jy het coverage. En die tweede ene is, ja, dis 'n 24 maande kontrak. Yes. Dinge verander so vinnig. Ek kan nie glo die ouens doen op 24 maande nie. At least kan jy met die 2 gig mobile ene van Vodacom kan jy 1 jaar kontrak kry. So ja, die ding is net is makliker om vraag, what about the new consumer protection thing that just came through? I think you have to give a year contract. Dit is 'n baie baie goeie vraag. Well, ja, jy sien daar op die My Broadband berig, het dit vir my geklink jy moet 'n 2 jaar kontrak teken. Ja, maar wat Tim sê, is die nieuwe Consumer Protection Act. CPA, ja. Ik weet niet wat dat is in Afrikaans, en ik vraag verskoning. Die Verbruikersbeskermingswet, sal het wees, ja. Zoiets, ja. Kan hulle jou nie in so'n contract hou nie? Nie te sê, ek dink as altijd de optie wees dat, hulle sê 2 jaar, maar as jy nou voor die tijd wil uitklim, dan moet jy maar net die dongle terugbetaal of zoiets. Ek weet nie. Okay, nee, jy krijg ook jy dongle nie. Krijg jy nie dongle nie? Nee, hy is optionele extra. Aha! Nee, wat ook fijn is, wat ook fijn is, want op die einde van die dag wil jij, hoeveel van die nieuwe producten kom met die modem ingebouw? Ja. Ek sit klaar met 2 dongles. Ja, waar kom dongles en de Celsius dongle? Fair enough, van die Celsius dongle gaan die ding doen. Ek het gehoor jy kan die ETA simkaart in die Celsius dongle sit. So, dit is die eerste ding. En die tweede ding is, hulle sê nou vir jou, die dongle kos jy soveel, ja, teen hierdie spoed, of jy betaal dubbel dit en kry jy die spoed dongle. Ja. Verbruikers. Dit is net hartseer dat ons nou actually dink Telkom doen iets reg. Maar dit Telkom net, ons reg dankbaar. Ons is reg dankbaar, ja, hoor. Dis nodig, of nie? Dis nodig. Maar ek is, tenminste al. Soos ek sê, iemand het net vandag die opmerking gemaak en dit was my groot baas en hy het gesê, maar hierdie is goedkoper as ADSL. Ja. Hierdie is actually goedkoper as ADSL. Ek dink al gaan 'n klomp mense wees wat nou vir die eerste keer ordentlik by die huis kan nie worry oor bandwydte nie. Ja, 10 is baie. Ek brand hom vinnig, maar ja, hulle sal hom natuurlik kan opmix het binne 'n week, maar ek maak hoe gaan jy 10 gig opmix het? Jy sal verbaas wees, daai vingers is lekker dik deesdae wat jy opgelê het. Jy gaan moet ja, maar ja, kap hom deur wifi, papa. Dan het ons in 'n geval, dan was daar so rukkie terug, was daar verskriklike nuus. Zak Du Plessis is dood. Ek dink almal weet nou al wat gebeur het, hy het kanker gehad en hy het 15 Junie het hy gesterf in by die huis. In sy slaap, gelukkig. Ja. So rustig by sy huis. Dis die familie. If there's a way to go, dink ek dit is een van die maniere wat die beste is. Maar Zak, ons gaan jou mis. Definitief. Daar was programme wat ek dink ons het groot geword met wat met Legend. Ja. Legend. Ja. En ook die snork nie is op BitTorrent. Nee, dit was een van my gunstelinge. Dit was net Orkney was dit geweest. Wat was sy naam geweest in Orkney? Van Tonder. Niemand weet nie. Hendrik. Hendrik van Tonder. Hendrik van Tonder en Maggie. En dan Vetkoek Paleis en Makelaas. Ja, yes, absoluut. Hy het in 'n paar flieks het hy ook blijkbaar gespeel. Ja, maar die ook is nog die film. Was daar 'n flieks? Al die Orkney Snorknies, ja. 1, 2, ek dink was 3 dag. Was daar 3? Nee, was net 2. Ok, ek het die flieks gemis. Maar, my fact checker daar aan die kant, dat net vir my sê 2 is reg. En hy het ook in Leon Schuster se Mr. Bones gespeel, denk ek. Yes. Die eerste ene. Ja, ek denk die eerste ene. Okay. Maar ek denk het was net een klein... Kom ons kyk even. Het loom nie op IMDb nie. Ek meen, deesdae as jy niks in die IMDb treed nie. Ja, hy is op IMDb. Yes. Maar in elk geval, dit is hartseer, maar nou ja. Dit is, maar weet jy, dit is... Ek het, wie staan nog wat nou onlangs... Maar in elk geval, groot geeste. Reg oor Suid-Afrika, in die politiek en die akteursgeeste. Groot geeste wat nou gaan. Heen gaan. Ja, dis... Hartseer tye. Hey, al wat gewees, ons raak maar net ouer. Dit is die ding. Yeah. Ons is allemaal is op een route, ne? Daar is hy. Maar nou ja, Smile, hy het goeie werk gedoen en sy filmrekord is daar. En jy kan ons steeds af voor lach. Is net so snaaks vandag as wat het was, gister. Baie correct. Yeah. Nee, en ons bly ongelukkig by die sterftes. John White, een van die beste paalkiewagters van sy generasie, is woensdag 22 Junie oorlede. Hy was die eerste Suid-Afrikaner wat 50 toetswedstryde vir Suid-Afrika gespeel het. Jo. Okay, maar dis daarom by sê, hy daarom 81 gehaal, dis 'n long inning. Ja. Dis 'n long inning. Dis 'n goeie inning. Maar ja, die is blijkbaar ook in die cricketwêreld, klink het vir my, dis nogal 'n groot hartseer. En ons ongelukkig bly ons by die sterftes. Sjoe. Hierdie week was 'n bietjie lank geweest.
Kader Asmal is gestrand oorlede aan 'n hartaanval. Ja. Sover ek weet. Hmm. Ja, excuse, ja, dit was daar 'n bietjie vinnig geweest vandag op die nuus gebreek. So ons is nou nie almal 100% seker van dit nie. Ja, dit is 'n gemengde legacy wat hy agterlaat. Ja, ek sien die mense is aan die een kant is die mense baie hartseer, maar ek dink daar's 'n paar van die skeptiese ouens wat ook sê, "Wel." Ja, onder andere toe hy blijkbaar was hy 'n groot gees gewees by departement bosbou en waterwees of so iets en maar aan die ander kant by die departement onderwys was hy nou toe hy minister van onderwys was. Ja, was hy nie 'n jare nie. Was hy nie 'n jare nie want die uitkoms gebaseerde op onderrig het nou heeltemal sy dinge gesien. So en hy was een van die voorbokke van dit gewees, maar ek meen hindsight's always perfect. En dit lyk vir my wel of met kan sê sy hart was op die regte plek, die integriteit was daar. Korrek. En hy het goed bedoel. En ek dink oor die algemeen, ek dink as mense oor sy rekord kyk oor die jare en met die struggle en so voort. Ja. Dan sal dit positief wees. Ja. Definitief. Kader Asmal. Nee, op 'n bietjie meer. Ons groet die mense, groet hom. Ja. Op 'n bietjie happier nuus. Nee. Is daar happy nuus? Well, Michelle Obama kuier bietjie in Suid-Afrika. Ek het hom ingeslip, want ons hulle kon gisteraand nie daaroor gery het nie. Van waar af nou, maak mense snelweg toe. Van Johannesburg tot in Pretoria, so dat een vrou in 'n kar gerieflik kan ry. Hulle het hom nie toegemaak nie, haar cavalcade was net so lank. Ja, ek weet hulle het hom toegemaak, ek maak het grapje met my fact checker query, maar hulle het hom toegemaak. Waar in jou lewe? Wie dink sy is sy? Well, sy is die first lady van the United States of America, excuse me. Ek ry die M1, jy maak hom nie toe vir een persoon nie. So het sy van Johannesburg al tot in Pretoria kan kom, nee, dit is ons trooi. Ek weet nie of sy gedoen het wat... Vat die chopper! Hulle het die geld en die goeders daarvoor, hoekom nie? Ek mis, ek kom land by Waterkloof Lugmagbasis in 'n blok van my huis af, en sy eindig in Radisson and Blue and Sand, en hulle maak alles toe. Vat die chopper! Dit is crazy. Maar sy het daar nie gedoen wat Gaddafi gedoen het nie. Wat Gaddafi met een van die Afrika Unie berade wat hy was, het hy die hele tyd met 'n jammer, 'n signal jammer rondgery. Oh, om te keer, hy was sy vrees was, hier is die holy truth. Sy vrees was dat mense remotely bomme sal detonate by brûe en goeders met selfone. So hy het omtrent vir 500 of 600 meter rondom hom was daar die bubble van no connectivity. As hy verby jou ry, mama, niks. So daai nou kry hy sy gas. Ek dink hy het iemand in Europa afgepie met daai device van hom. Sê my gou waar hulle geland? Waterkloof. Waterkloof Lugmagbasis. Al die dignitaries, okay. Sy het nogal, sy was baie respectful. Heel eerst in die Amerikaanse ambassadeur se huis toe. Heel eerst hom gaan groet. Lyk my dit is helemaal... Ja, maar sy is ja, sy bietjie gehoor dat sy gesê het by die funny plek en so. Sy praat nie af nie. Ja. Ja, ek is net bietjie ek het meer oopte van haar verwag om eerlik te wees. Sy voel vir my nog bietjie geslote. Miskien gaan sy aan die einde van haar toer bietjie meer oop wees vir die publiek at large. Weet nie of hulle miskien by die enige gebou gaan hê of so iets. Vir my in Soweto was sy nogal redelik Maar dis die ding, is dit Soweto en daai plek, hoekom nie nog ander plekke nie? Verstaan wat ek bedoel? Yeah. Sy het seker gaan shopping doen. Dis die traditional struggle route. En ek het meer verwag van 'n Amerikaanse president dat hulle meer oop sal wees inklusief vir almal. Verstaan, sy is nie 'n Suid-Afrikaanse politikus nie, sy is 'n globale politikus. Ek sal ook vir haar wou waai, so iets. En dan, wie is die? Wie? En dan? Elizabeth Hurley. Ja, ek het die ingesit, ek weet nie of het nie moeite werd is om te noem nie. Elizabeth Hurley, man, sy is a babe. Sy is a babe. Oh, supermodel. Ek is getrouwd, mense. So? Ja, ja. Jy kan getrouwd is, maar jy kan nog steeds aan die menu kyk, jy net vir die huis gaan eet. Sy was Hugh Grant se flurry geweest tot met Brown incident. Daai hele daai in die In elk geval, sy is in Julie maand te sy in Suid-Afrika. Wat? Ja, sy bemark iets van, nou weet ek nie wat nie, een of ander skoonheidsproduk wat sy bemark. Gaan sy hier so wees. Ek dink sy gaan vir 'n rukkie in Sandton wees en dan vlieg sy af Kaap toe of iets. Maar dis alles daar. Verkeerde tyd van die jaar om by ons te kom kuier. Oh, wel. Kom eerder in die somer. Vooral as jy so tan moet ophou soos wat sy het. Nee. En dan ietsie anders wat ek raak gelees het, is 'n oop brief wat Koos Kombuis aan Charlize Tron geskryf het. So rukkie terug het Charlize die kommentaar gemaak dat Suid-Afrika gee vir haar diarree. En nee, ek is seker dis nie wat sy bedoel. Sy het seker gesê Suid-Afrika het vir haar diarree gegee.
Well, krantopskrifte is altijd misleidend. Correct. En as jy nou perspektief uit. En wat sy eintlik bedoel het is sy het gesukkel met voedselvergiftiging toe sy laas hier was. Maar nou ja, die opskrif het verskriklik geklink. En sy het in Benoni gekuier. Ek verstaan nie die probleem nie. En wow, in elk geval toe skryf Koos Kombuis nou vir haar 'n briefie. Waar hy sê hoor, ek hoop hy het hom in Afrikaans opgeskryf. Ja, ongelukkig kon ek nog nie Afrikaanse weergawe kry nie. Hierdie ene is nou in Engels. Hy sluit hem af in Afrikaans. Jou fan, Koos. Ja. Ek sal hem actually tweet, want hy... F-E-N, nie F-A-N. Die Koos Kombuis is komieklik op Twitter, hoor. En hy gooi daarom lekker Afrikaanse woorde in, soos badkamerkassie en natuurlik. So, het is wel in Engels, maar het is maar Engels, soos wat ons het sal praat. Met Afrikaanse woorde hier en daar. Ons sal hem gooi op ons notas vir die program, want ek kan hem het gaan lees. Maar het lyk baie interessant wat hy daar gedoen het. Excuse, ek gaan net gehijack hier so. Elizabeth, die vrou wat nou kom kyk. Hurley? Elizabeth Hurley. Ek wil net sê, sy is hier so, want sy is een van die ambassadeurs vir borstkanker. Oh, wel, dan weet jy dit. Sy is een van die internationale ambassadeurs. En mag ons nie handelsmerke noem nie? Estee Lauder. Estee Breast Cancer Campaign. So, this actually, okay. So sy gaan na bal toe waar die 21ste gehou word in Four Ways. O, excuse, nie Four Ways. Nie Santa, nie Four Ways. Ja. Okay. So, maar dit is specifiek voor de... Okay, dit maak sin. Okay. Welkom. Ek kan nou in een baie politisch onkorrekte grapje denk van daai en sy gaan na bal toe. Dit, maar jy kan dit nie doen vir... ja, anyways. Nee, kan jy edit hier so? Dit is een live broadcast, ne? Ja, ek leem nou. Jy kan dit nie doen vir testikulaire kanker. Nee, kanker nie. Nee. Sorry. Een bal... Ek het jou. Op die kalender. Ja, Antoine, vertel ons bykie van Wimbledon en HD. Ek het ongelukkig nie HD nie, maar ek kyk Wimbledon, maar nee, nie ek HD. Wil net gaan hier so net... so, jy wou actually gesê het Wimbledon op DSTV in HD. Yes. Want is die enigste HD op jy in die land? Dit is die enigste HD in die land. Die sê jy baie, baie vet internetpipe het en jy stream om van jou neefie af in Engeland. Maar... YouTube? Maar selfs YouTube gaan om bykie... Ek weet nie, jy gaan om rook. Ja, ek het die soccer wereld opening het hulle mos op YouTube. Die opening of die sluiting. In full HD? Full HD gegooi hoor. Goeie genade. Maar is Wimbledon op YouTube? Ek het nog nie gesien nie. Ek het nog nie gesien. Het is interessant wees as dit daar is. Maar in elk geval, HD, Wimbledon. Dis die eerste keer dat ek het nou kyk, tennis, ordentlik kyk in HD. En jy kan seker sien waar die bal is, in is of uit op daar. Jy kan sien as iemand verkrampte, jy kan tot die Roger Federer fans kyk as jy Souderling en a Leighton Hewitt match het. As jy Roger Federer fan met sy t-shirt aan toer achter. Dis ongelooflik. Okay. Die haar op die balle, jy sien alles, dit is net HD. Man, seriously. Yep. Dit is nou waar ek nou gedink het, dit is nou rarig, dit is die manier. Hulle moet dit gebruik by al die winkels hulle HD adverteer. Rarig. Die tennis. Ja, want nou wat hulle nog doen is, hulle doen die super slow-mos. Ja. Yes, ja. Maar die super, super duper slow-mos. Yeah. Nie die een wat jy met die gewone resolusie. Om nou te kyk of die bal in is of uit is. En die sweet op hulle wange, as hulle slow-mo doen, het persoonlikheid. Jy sien hoe dans hulle met mekaar, die drippeltjes. Dis crazy. Okay. Dis crazy. Anyways, ek kan aangaan vir uur daaroor, maar dis nie seker. So, net om terug te kom op die kalender. Yes, Wimbledon is aan die gang. Yes, Wimbledon is aan die gang. Natuurlijk, ja. En ek is bevoorreg genoeg, ek as nou en dan een middag afkry en kyk, so, dis lekker. Okay. Nee, ek was gistermiddag, was ek een bykie stout en ek moes werk, maar toe was er die Venus Williams en die Japanese girl, die Venus bedskryf. Williams, en wat sy naam? Datai Kroem. Ja. Yes, ek het so gehoop dat hy meisiekind vir Venus wen, maar dit was een close match. Het was een 50-50, selfde met die Souderling Hewitt match vandag. Okay. En Hewitt het verloor, maar het is ek interessante Australiaanse fans gehad, wat die altijd geskree is. Die eerste keer dat ek dit ook sien, hulle is mooi georganiseerd geweest. So geel hempies en alles, en elke keer as Hewitt een punt score, dan maak hulle so vir Souderling, sorry, ons nie bedoel nie, hoor, sorry. Dit is funny geweest, hulle het verloor, shame, hulle het nogal gecheer in die einde toe Souderling wen, so okay. Nice one. Nee, maar Wimbledon is ongelooflik en natuurlik al die advertenties maak het aanhoudend dat ek strawberries en cream wil gaan kopen. Ja, so. Dit is fenomenaal. In elk geval, en dan
iPhone en Apple OS updates. Yes. Daar's 'n bietjie meer. Daar's 'n nuwe wie van julle gebruik iPhone by the way? Ja. Ons is almal HTC mense hierso. Nee. Nee, daar sit sy MacBook, daar's sy iPhone. Yeah. Nou ek hoor en nou sê sy raak al hoe meer ongelukkig. Yes, oor die ek begin. Daar's 'n video iewers. Ek weet nie of ons hom miskien kan laai vir later nie oor die features van die nuwe iPhone update nie. Maar ek is self nie 'n iPhone gebruiker nie, so ek is nie op datum met presies wat al sou aangaan nie, maar wat ek weet is oral waar jy kom, as jy by 'n studio of iets ingaan, dan is daar mense met iPhones en dit is net die update kom in Julie, die update ja, kom. Ja, weet jy wat gaan hulle kry? Kan ek gou vir jou wys op yes. My Android? Kom ek wys gou vir jou my Android. Ja, daarom sê ek nie baie beïndruk nie. Nee. Op die nuwe iPhone update gaan jy dit kan doen om jou notifications te kry. Is jy ernstig? Ek is dood ernstig. Dis wat jy gaan kom ek wys dit net gou weer. Okay, so jy gaan wys dit kan doen. Wys vir die kamera. Dis kan sien. So dis wat jy gaan kan doen. Jy gaan jou vinger van bo af kan afhardloop en jy gaan jou notifications kry. En weet jy wat kan ek net sê? Ja, sorry. Kom straai dit geweer. Jy kan nie regtig sien nie, maar so jy gaan dit kan doen op die nuwe iPhone en dan gaan jy notifications kan kry. Raai wat? Dit is op Android version 1. Ja, en ek weet nie of dit so groot verandering in my lewe gaan maak nie, want by the way, my Google app op my iPhone werk ook so. So ek weet nou al, as ek my Google app oopmaak, dan moet ek so afgaan. So, hoopie doe. iPhone software update. Apple begin goeders breek. Ek weet nie wat hulle doen nie, maar dinge wat in die verlede lekker gewerk het, begin nou al hoe meer finietjie raak en begin breek. En ek het 'n podcast of twee gekyk van die Amerikaanse kant af, wat selfs hulle sê dat hoe gaan mense hierdie updates gelaai kry? Ja. Hulle wat bandwydte het en alles. Ek meen, die nuwe Lion... Ja, Lion OS. OS, Apple OS is Lion. Kan jy nie die media verkoop nie? Jy moet hom download. So 4 gig, jy gaan ons download. En die Amerikaners sê, hulle weet nie hoe gaan hulle dit doen nie. Daar's van die Amerikaanse podcast wat ek kyk, waar die mense e-mails instuur om te sê, wat gaan ek doen? Hoe gaan ek dit kry? Ja. Yeah. They can go into the Apple stores. Ja, they can, hulle kan na Apple, ja, Apple reken, jy kan na die store toe gaan. Realisties, hoe lang gaan jy daar sit en wag? Caching. Hm? Caching. Nee, maar nog steeds. 4 gigs, dat is baie. Get it on a DVD. Okay, ek bedoel, wanneer jy machine oorlaai, ek is een Windows fan, so ek doen het gereeld. In elk geval, wanneer jy Windows... is dit iets wat jy... That's why you always have it in your case. Ek doe dit gereeld. Ek krijg nou warm. Ek kan nie van jullie, maar ek gaan die hemp uittrek. In elk geval, dit is nou wanneer jy... as jy een machine oorlaai of as jy die ding opkry wat hebben, dit is een middag uitstapie man, jy krijg een paar bieren en jy sit rust, jy doen iets anders dit. Ja. Nou moet jy die winkel gaan sit. Oh, ek sê maar wacht vir my, en vir my, ach nee. Ja. Apple geniet het. Ja, Apple, ek moet sê, as jylle nie jylle sokkies bykie optrek nie, denk ek nie gaan my volgende cellfoon of my volgende laptop by Apple wees nie. Just bring it up there. Absoluut. En maar jy kan daar Windows op omlaai. Ja, wel. Hulle sê die beste Windows machine al buiten. Ja. Is een MacBook Pro. Nee, for real. Windows 7, ja. Is die beste machine, is een MacBook Pro. Wow. Ja. Watch die komende ding. Bloedsaiers. In elk geval, ja, bloedsaiers. Vir die van julle wat nie geweet het nie, dat is een Afrikaanse vampierfliek, wat hulle bezig is om te vervlim. Maar het is een van die eerste crowdfunding flieks in die land. So, met ander woorde... die ouwens het nie genoeg geld om hierdie fliek te maak nie. So, Tim gooi nou die video daar. Hulle het nie genoeg geld om hierdie fliek helemaal op hierdie stadium te film nie. So wat hulle doen, is hulle moedig mense aan om of 'n donasie te maak, of wat nou gaan gebeur is, hulle het op hulle website het hulle so 'n teaser. Ja. Om mense nou lus te maak, om nou belangstelling te toon en weet dat hulle... excited raak oor hierdie fliek. En nou wat hulle gaan doen is, in die teaser het François van Kouk nou hierdie fangs aan. So nou om geld in te samel, gaan hulle 27 juni die fangs af auction. So vir die gaan hulle die fliek klaar maak? Die weet ek nie, ek moet bietjie gaan kyk op die... Sonder fangs. Sorry, wie die contract gekry vir die auction? Dit is interessant uit. Het jy gekyk? Nee. Is dit Bedorbaai? Ja, dit is Bedorbaai. Okay, so hulle sê so, dit begin 10:00 die oggend op Dinsdag die 21ste en gaan aan tot Maandag die 27ste. Cool. So ja, dan daar's 'n mooi foto van die fangs. Gaan ons die trailer kyk? Well, Tim, ek weet nie of jy nou die video wil gooi nie. I've just closed it, sorry. It's fine. Ach, nee. So, soek het vir bloedsaiers.
Mooi gespeld daar, News Channel 24. Maar kort het die, maar in elk geval zullen vergeven. Maar ja, dus bloedsaiersmovie.com. Bloedsaiersmovie.com. Okay. Dat is raar. Brooklyn Babbelaars. Ja, dan heb ik hier goeders op die kalender. Koos Kombuis het een gig aan die gang met die naam Brooklyn Babbelaars. Hij is vanavond, actually, is hij bij Furken en Centurion. Morgenavond bij Atterbury, bij die Atterbury Theater. Dat is een nice theater, by the way. Was jullie al daar? Is er die ene daar op Linwood? Dit is in Linwoodweg. Als jy, okay, as jy Linwoodweg afrit vat en jy draai oos, jy rijd net oor die snelweg, yeah, aan jou linkerkant. Daar nieuwe complex. Yes. En het is nice. Dit is baie nice. Rarig nice. Ultramodern, baie cool. En dan Silverstar Casino en dan Jan Garmsgatse achterplaas. O, dit is Kalinin. Dit is Kalinin, ja. In die bos, ja, allemaal is daarby in die bos. Yes. Likkie Boer in Midrand en Volksplaats Kunstfeest. Ja, so, gaan kyk een bykie by... Is daar Volksplaats Kunstfeest nie in Bloemfontein? Ek weet nie eindelijk nie, maar die vir meer inlichting oor Koos Kombuis se Brooklyn Babbelaars gig, kan mense by kooskombuis.co.za een bykie gaan loer. Soos ek vroeger gesê, as jy hem nog nie volg op Twitter nie, volg hom. Hy is baie uitdaging. Hy skreef snaks. Nog goeders op die kalender, daar is een productie aan by die Staatstheater, of excuse, gaan die 11 juli open by die Staatstheater met die naam Tree Aan. Nou, ek weet nie of julle ooit ons vir jou die musical gaan kyk het by die Staatstheater nie. Ek dink is van die beste... ek het gehoor, het was baie goed. Ja, definitief. Van die beste theater wat ons nog in Suid-Afrika gehad het. Jy ken sy story. Nou, so hierdie klink vir my, dis amper... Ek is nie helemaal seker nie, maar klink vir my, dis die selwe produksiespan, min of meer die selfde acteurs, en nou wat hulle doen, ja, is die grensoorlog. Nee, Opperman, weet jy, Dion Opperman, wat? Dis Dion Opperman, ek denk is hy. Ja. My pa was gelukkig, omdat hy ex-weermacht is en een paar boeken geskryf het. Hy het actually een van die eerste optredingsslag gaan sien van die productie en hy het self gesê dat die hele ding is baie goed in mekaar gesit, heeltemal militair correct, tol gebruik, die manier wat hulle antree en alles, dus hy het gesê dit is een baie goeie productie. Die ens het nou achtergekom hoe dit werk in die op plekke soos Broadway en die plekke, daar is formules wat vir sekere eras geld. Yeah. En die formule wat hulle nou gebruik vir die produksies van, ek dink is Dion, is dit Dion Opperman? Dit is, dit is. Hy, is, ja, hulle, dit werk soos 'n bom. Het werk soos 'n bom, die ouens het die muziek reg, want as jy die muziek te swak het, dan gaan die mense nie daarvan hou nie. Yeah. As jy story te swak is, gaan die mense nie daarvan hou nie. So spandeer die geld, kry die ding reg, sit dit by die Staatstheater, en die mense gaan kom kyk. En nou het hulle al klaar een rekord opgebouw van vorige producties wat werk. Yeah. So ek denk ons is bezig met een revival. Definitief. Fantastisch. Wat is revival in Afrikaans? Herleving. En net een nota daar, so dat de Tree Aan, as jy ATKV lid is, kry jy 15% afslag op die kaartjieprys. So dat is bykie motivering vir mense om by die ATKV aan te sluit. En jy kan lekker vakantie hou. Ja. Net bevestiging, ek was reg. Volksblad Kunstefeest is in Bloemfontein. Sorry het ons so met Google tussen ons gesprek. Wat my fact checker, sy is ons tel met te weet. Dan, skies, ek het een bykie gaan rondsnuffel op ander goeders wat op die kalender is. En wat kyk jy het competitie. Ok, wat kyk jy is watkykjy.co.za. Vir die van julle wat nie weet nie. Wat nog nie weet van julle. Maar ek seker al van omtrent al die Afrikaans sprekendes op die internet weet van wat kyk jy. En hulle het een rap competitie daar. So wat hulle daar so het is, hulle het, ek weet nie wat het is nie, een track daar. En nou sê hulle het een competitie en jy moet nou op hierdie track, moet jy nou rap. En as al klaar iemand wat al klaar submission gedoen het en ja, daar is een klomp prijse wat jy kan wen. So, die competitie hardloop vir 'n maand lang. Met ouderdomsbeperking seker, nee? Ja. Ja. Die ouens het nou 'n bietjie wat kyk jy volg. Hy is verlede jaar het hulle 'n competitie gehad vir mense om kunswerk vir 'n yskas te doen. Toe het hulle actually die yskas fisies gemaak en vir die ou gegee. So, jy moes 'n grafiek maak wat hulle op 'n yskas geplak het. Ja. So, die is die jaarlikse ding wat hy hardloop. So, ek is blij om te sien die volgende een is uit. Ja. So hy geef cool. Jou die backing music en dan moet jy jou rap op hom doen. Okay. En as jy nou bykie afscroll daar so Johan, dan sal jy sien
So die pryse. Daar is die pryse. En gaan 'n bietjie 2 maal rolle Julius Malema, 3 ply kakpapier. En die subtekst daar. En mens kan dit seker lees sonder om vuil te klink. Jy naai dan jou rap aan mekaar en mail dit terug na Griffin by watkykjy.co.za. Fantasties. Ja, sê, mooi Afrikaans. Ja, en wat vir my die snaakste was, is daar op die kommentaar op die blog, was daar een ou wat ingeskryf het en gesê het, hoorie, hy is oorspronkelijk van, ek dink, Pretoria af, maar hy het nou geëmigreer na Australië toe, maar kan hy nog steeds deelneem aan die competitie? Toe het Griffin om geantwoord en gesê, ja, ons kan jou prijs vir jou ship, ons ship ooral heen behalwe Urania. Ai, moet jy Urania dis nie, hoor. Die ANC beheer. Ek wonder hoeveel goud kan ooral op die internet koop. Nee, en dan net van een gelaste item op die kalender is bietjie ver in die toekomst, maar ons begin sommer nou al daar praat. 13 Augustus is die ATKV se koop Afrikaanse boekdag. So, speciaal... Is dit nou, okay. Ja? Dit klink baie interessant. Elektronies of gedrukte boek? Of nee, gedrukte boek is ver, ek weet, ja. So, die boekwinkels wat deelneem is die PNA, Protea Boekhuis, die Boekhoekie in die Parel. Ek gooi net van die Joe Book. Boekhoekie, alright, Joe Book. Well, dis makkelijk, exclusive books. Ja. So, gewoonlik... Ja, Koenboeke, jy kan sê... So, exclusive books, Koenboeke... En Gospel Direct is daar op klompie. Oké, okay, ek is nie bekend. Ek ken nie en, okay, en leserskring natuurlik. Ja. Natuurlik. Maar pas op, het is jy bestel by leserskring. Nou, gebruik jou ouma se adres. Hoezo? Want na dit is jy op hulle lys. Regis Digest, leserskring, selfde ding. Okay, as hulle eers jou adres het hulle jou. Selfs al verander jou adres, het hulle jou nog steeds. Ja, so stuur dit na jou ouma se adres, toe gaan al die boek daar. Maar in elk geval, ek dink is een goeie ding. Nie net bemoedig dit Afrikaanse skrywers aan nie, maar dit, jy weet, so die skrywers voel hulle kan in Afrikaans skryf nie, maar ook dat jy weet mense bietjie Afrikaans lees. Ja. So ons het so 2 weke terug gepraat oor die Afrikaanse boeke wat nou Kalahari uitkom en op Amazon betrokke is. Yes. So, daar is 'n groei, so die klas van goed gaan het hopelik net aanhelp. Ja, is goed. En ons kort ook een archief, soos Google het nou probeer, maar ek dink jy het gefokus op noodwendig Afrikaanse boeken nie, maar daar is een hele klomp boeken wat al kopiereg verstryk het. Ek dink mens moet so'n beweging begin, waar tel een boek op wat 75 jaar terug en langer terug uitgekom het in Afrikaans, en gaan skandeer hom op jou eie scanner, want jy mag, en versprei hom na jou vriende toe. Dat is cool, goed. Ek het nou die dag by my oma's, hy is gepraat van oma's, het ek op een diary afgekom van Jack Hinden. Dit is een Brit wat oorgeloop het na die boerekant toe, die boereoorlog. Ah. Ja. En getrouwd het met die boere tannie ook. En hoe hy gehelp het die boere met die bekleinheid in sy dagboek, en dit is een gedrukte, weet, herdrukte dagboek, is daar beskrywings hoe hulle die gewere op die treinspore gesit het, en al die goeders, weet, al die, om ontplofstof te skiet, en ek weet nie wat als nie. Maar kan mense, jy kan maar submit by Google. Ek wonder, maar Elman, scan het jy op jou eie. Ek meen, die boeken is nie baie dik nie, moet sê nie doen, en baie van hulle is nogal klein ook, so jy kan die hele A4 op 'n slag skandeer. Sit hom by mekaar in 'n PDF en sprei hom oor jou pelle, want gaan is rarig interessant om te lees. The main advantage you can do with Google is they have incredibly good OCR. Yeah, hulle het machine wat het ordentlik doen, maar die ding is... What's OCR? Optical Character Recognition, and basically puts it into a text format. It even turns the pages by itself, yeah. Cool. Maar is actually een baie goeie ding om miskien ATV-kafee in die handen te kry en uit te vind of mense so'n beweging kan begin. Een massa boek skanderingsrevolusie. Vat die ou boeke wat ouder 75 jaar, ek dink is 75 jaar, skandeer die goeders en verspreid het. Boah, as die drukker nie meer bestaan nie en as die skrywer nie meer bestaan nie, waar die regte? Is daar nie, ek meen... Nee, nie hoef het die OCR nie, maak het een plain PDF, rauw PDF scan van die page of wat ook al. Ek meen, die mense regtig moet lees. Ja. Baie goeie idee, baie goeie idee. Dankie. Goed, en ons trek weg onder algemeen. Antoine, ek weet nie, was dit jou links hier oor van CNN? Ja, ons allemaal het social network gekyk, rolprint. Ja, correct. Ek het probeer om klaar kyk. Boeties wat roei. Yes, die boeties wat roei. Ai, roei boeties. Roei. Hulle het besluit, hulle gaan nou hulle nonsens stop. En ek dink is nadat, ek moet eerlijk wees, ek dink is nadat hulle met... Wie is die ou wat nou Piers Morgan op CNN? Ja. Hy het moes een keer hulle so vastgevat. Ek weet nie of hulle daai... Nee, ek het dit gemis. Google het piekie. Toet hulle lekker vastgevat, oor dat hulle so hammer op Facebook en weet, op
op die geld en die royalties wat hulle soek. En die hele tijd vat die ouwens hof toe, vat die hele tijd hof toe, toe neile hulle. En hulle het nou finally hulle besluit. Is nou maar voorbij. Dit is nou, jy kan ook net so ver gaan en raak het op een beetje dik vir het daal. En het al klaar, hele paar, hoeveel, seker 44 of zoiets miljoen gekry? Dollar? Elk, denk ik. Dollar of pond? Dollars. Dollar. So hulle is in dollars betaal. Nee, ook is al reed, hulle kom uit die rijk van Ja, nee, kijk, daar so, knap is al klaar skatter. Ja, yeah, so ek denk die winkelbosses kan nou bekostig om een permanent net te gaan roei. Nee. Te relax, chill. Asseblief, vat het. Maar ek dink hulle is nou al te oud om te professioneel nog deel te neem. Hulle is seker te oud, maar hulle kan nou stadig gaan roei. Hulle het genoeg. Hulle kan nou in die Veterans Olympics gaan deelneem. Hulle hoef nie professioneel deel te neem. Dis wat ek bedoel, ja. So, die winkelbosses is nou in hofsaak rustigheid. Nee, okay, goed. En hierdie van een camera wat jou laat herfokus nadat jy die foto geneem het? Ek het die ding gesien, dit is een technologie wat hulle ontwerp het. Lightroom noem hulle dit. Dit is een camera wat, as jy een foto neem met een gewone camera, digitaal of film, dan waar jy gefokus het, is waar jy gefokus het. Jy kan nie later, as jy iets in die achtergrond raak sien, wat jy ook eindelijk op een focus wil leer, misschien een ander foto of wat ook al, kan jy nie naar voren bring, tensy jy baie gespecialiseerde toerusting gebruik nie, en dit vat baie verwerkingskracht, ek weet nie precies wat hulle moet doen nie, maar jy kort die specifieke camera, en sy lens, en die kort die wiskundige verhoudings wat daar betrokken is, om dit dan in een rekenaar te sit, wat dit dan moet bereken, en dan vir jou die goeders naar voren bring, want blijkbaar is die inlichting binnen in een plat foto, is net te moeilik om te kry. Hierdie ding neem van die staanspoor af, een foto, wat jy te enige tyd na die tyd, kan jy enige element in die foto in focus inbring. Tim, bring ga op. Bring ga op, want dit is actually, as jy die artikel opbring, daar is in die artikel wat in ons nota is daar demo, ja. Nee, dan is daar knoppie wat sê more. 2 seconde. Sien jong, jy alweer so gemaakt. It's back up in 2 seconds. Ach, sorry man, ek mis daar nie. In die artikel is daar demo van die ding, wat jy op kan klik. Nee, ga na die more toe. As jy kyk daar, af, onder die foto, gaan af. Maar die foto is een live demo, hoor. Los om, ga na okay. More hier. Ga een bykie op, net onder die foto, Tim, daar so. Ok. Gaan net een foto rechts, met die ouwe die traditionele, gaan net een foto rechts, dit daar is links, Tim. Ok, klik nou, kyk nou, so die voorkant van die species in focus, laat net lalaai, druk nou op sy gezicht. Dit is amazing. Dit is amazing. En dan kan jy nog in die achtergrond ook druk, daar pilaarkie, dan raak hy in focus, en dan die rest, ok. Jy verstaan wat ek bedoel. Ek dit is baie, baie cool. So ek soek so'n camera. Ek soek ook so'n camera. Ek soek nou wat kost so'n ding, weet jy? Ek het nie idee nie, maar ek denk, as hulle wil hê, dit moet algemeen aanvaar word, sal hulle dit nie te duur maak vir die intree vlak nie. So ek sal een spes maas raai, ek denk so sê by die 6-7000 rand camera aan die begin, en dan miskien bykie goedkoper later, maar ek gaan nie my kop op blok houwers het nie. Kom kyk, is daar enig iets wat hulle daar het oor prijse? Ek scan nou vinnig dier en ek sien nie iets nie. Kom, kyk gauw. Nee, daar is nog nie. Nee. Ek dink is seker nog het... 140 miljoen dollar? Wat is die winkel was? Nee. Wat is die 140 miljoen? Ja, so ek... Jy was bezig om... Speaking to the mic. Oeh, hallo, sorry. Toets 1-2. Oké, okay, toch my camera kost 140 miljoen, is dit oor die IRC staan, of jy ook sê, oké, vergeet hier die camera, die technologie is nog in sy infancy. Dit is die winkelwaas. Ja, oké, okay, wat hulle al gekry het, winkelwaas, oké. Okay. Goed, en wow. Ek denk is net aangekondig, ek denk is nog die prijs nie. Hier is maar net seker, kom ons proe die mark en kyk hoe gaan het. Kyk wat is die belangstelling. Want hulle praat hier van Wall Street Journal. Yes. Speaking with the Wall Street Journal. So ek meen, as the Wall Street Journal gepraat het eerste en vir die ouens dit gewys het, was het regtig het om die markt te toets. So as die belangstelling daar is, dan is ek seker hy sal gaan. Ja. En dan, Google Apps en Office 365 maak reg vir oorlog. Nou, wat is dit? Wie is Office 365, sorry? Office 365 is Microsoft's online office, wat nou in competitie gaan met Google Apps. Het hulle online office? Dit is die plan. En die ding maak nou, ons kan nou daar lees. Die aankondiging is die 28ste juni. Office 2010 server was veronderstel om 'n online server te wees, office server te wees. Met ander woorde, hulle beplan nou 'n volgende product wat ek sien nou die online offering gaan wees. Ek dink dit gaan grootliks ook verniet wees aanvanklik en dan gaan jy... Jy kan klaar, nee ek sê maar, as jy klaar live account het, kan jy klaar documenten edit. Access kry na Office Online, wat baie nader aan Word is, as wat ander mense het ken. Maar, hy is nie verniet nie.
Excuse, hy is verniet, jammer. Ja. Jammer, excuse, hy is verniet. Maar ek het hom gedrop in 5 sekondes, so een eenvoudige ding. Ja. So jy is in jou live e-mail account, iemand stuur vir jou Word document. Moet nie denk jy kan het klik en hom oopmaak in Office nie. Nee, nee, nee. Jy moet hom download, ja. Dan na Office toe gaan online en hom weer upload. Dus ek van, as dit is hoe jylle geding in Microsoft, baie dankie, maak jy account toe. So, maar die ding wat my gevang het van die hele story rondom hierdie, dis alles gaan ons gebeur binnen die cloud. Alles gaan online gebeur. Ek het een spesimaas, die ons probeer die mense soveel as moontlik vasttrek binnen hulle eie onderscheidelike cloud, want jy gaan nie tussen die cloud kan op nie. Jy bou nou jou dokumente en alles binnen die cloud op. Ja. En dit behoort aan Microsoft. Jy gaan nie nou, soos wat jy kan nie net die flash drive uitpluk en een ander rekenaar gaan inprop met een ander Office editing suite of wat ook al nie. Jou goeder sit daar, daar is 3, 4, 5, 6, 7 geek, vir baie mense is dit nie makkelijk om dit af te laai en te versprei nie. Ek dink nie daar is een manier dat jy dit tussen die cloud gaan hop nie. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek hoor jy sê. Jy bou jou foto's, alles, jou hele legacy van fotoalbums, alles word nou op die cloud gestoor. Alles digitaal. Nee. Wat doen jy as jy achterkom met hierdie ouwens, vang jy vir een ripper, hulle wil jy nou begin charge $5 a maand of soeit? As ek mag, daar is een product, jammer vir die ouwens wat nie Windows hardloop nie. Yes. Gladinet. Yes. Gladinet is een Windows-based programmeekie wat vir jou die hop gee. Jy kan hom laai op jou machine en hy maak vir jou een drive letter sit hy vir jou by. Yes. Binnen die drive letter is daar folder wat sê Google Docs. Yes. En daar is een folder wat sê, kyk, enig as jy doen op Microsoft's cloud storage is in die SkyDrive. Yes. Dit is folder. Jy kan drag and drop tussen Microsoft's storage en Google's storage. Maar dit gaan jou prijs kos? Nee. Die free version werk, hy het net nie automation in nie. Dis die probleem. Hoe gaan jy 7 gigs of files of... Nee, hy het nie automation nie. Wat ek bedoel is, die paid version van GladiCloud kan jy actually gebruik as a backup solution. So jy kan vir jou notebook sê om automatisch 12 in die aand al jou document in jou My Documents te submit na Google Docs toe. Die free version werk. Jezus, maar wie betaal hulle vir die data? Goeie genade. So, nee, ek sê, hier is een applicatie wat inlog by Google Docs en inlog by Microsoft. Maar trek hy dit eerst af na jou toe en dan oor. Hy trek het so. Jezus, ons steeds sektiek. Speak hierop, maar dit is doable. En jy spring tussen die twee. It's doable, maar dit is nie, ja. Maar jy gaan steeds eerst na jou toe moet bring en dan oor transport, ja. If it gets big enough, Google write an app. Ja. They'll write a conversion. You put in your username and it'll just pull all in through. Oh, ja, ja. If it's big enough, they'll do that. Nee, ach, ek het al so geweke gekyk na Jy het vertrouwen in die mense. Microsoft. Is al wat ek sê, jy het vertrouwen in die mense. In Google. En allemaal van hulle is allemaal bezighede. ek verstaan nie die kommer. Ja. Yeah. Die dag is Google se deure toemaak. Het ons groter probleme. Val wat, hoeveel persent van die wereld sy e-mail om? Ja. Sluit in de mijne. Sluit in de mijne. Nee, mijne ook. Onze vertegenwoordiging is alles aan moeilijkheid. Maar ek het nie besef, hulle het nou een nieuwe product nie. So hulle gaan mekaar een beetje aanpak daar so. Ja. Good luck, ek is jammer. Ek het al die twee, en ek het al een paar keer geblokt daar. Ja. Google versus Google Apps versus Microsoft hosting versus Yahoo hosting en alles. Yes. Die ouwens kan ek nie computeer met Google nie, ek jammer. Microsoft uit die staanspoor uit, aanvaar nie .co.za nie. Hulle soek .com, .edu, .co.uk, jy kan nie .co.za by Microsoft insit nie. Ja. So uit die staanspoor uit het ek gesê, nee. Ja. My domein is .co.za, ek is Afrikaans. Ja. So, hulle moet maar probeer, ons kyk wat gebeur. Ja. Goed. En dan kom ons by ons ander... Ja, ek waai vir die camera, jy moet hier kyk, Raad van die week. Nou, Antoine, jy sê so, moet nie alles glo wat jy op die achterblad van die Popular Mechanics lees nie. Maar dit is advertentie op die achterblad. Nee. Popular Mechanics? Ja, okay, vir die nacht, achterblad is advertentie. Maar voor achterblad. Voor die achterblad, die achterblad, noem het die back. Die laaste storyblad. Die laaste storyblad, daar is sy. Maar dit is ons gewoonlik een brief van een skrywer af. Dit is van al die skrywers en dan kry ek hier ons een briefie van, of raad, advice of the week, of the month, of wat ook al, dan kry jy een prijsie. En die een wat daar is in hierdie onlangse Popular Mechanics is die vrou wat advies gee oor passwords. Hou een leer met passwords, weet, met jou passwords vir al jou sites, en dan raai jy net een deel, dit is dan daar deel wat jy by allemaal bysit. Ja. Wat jy net jy weet in jou kop.
En dis so goed as jy gee die helfte van jou password vir 'n hacker, in my opinie. Die helfte van jou password is baie beter as niks. So dan raak dit in my opinie, ek dink dit is so slim om te doen nie. Maar dit is interessant, nie te min. Dalk vir tannie in die daai raad is dit eintlik maar 100% beter as wat party mense dit doen. Dit is seker so as 1 2 3 en al daai goeie. Nee, dit nie, as die teksdokument met die volle password in. Ja. Maar daar is maniere om dit te manage met encrypted daai programme wat jy het vir password management as jy regtig wil. Ek gebruik of tannie is dit regtig so moeilik is in die Popular Mechanics, kry jy jou fingerprint scanner. Asseblief en 'n fingerprint scanner met jou password automatic password entrance dan doen dit so en dan het jy. Maar 'n teksfyl, nee, come on. Ja, ek weet nie. Ons almal het al gedoen, ons almal het geleer, nou kom ons kyk. Dis hy. Moenie alles glo wat jy in Popular Mechanics lees nie, alhoewel dis die eerste een wat ek kry. Ook waar. So who's subscribed? Well, my laps, I just have to renew. Ja, nee, Popular Mechanics uit na die moeite werd. Ek het die helfte van my biblioteek se rakke is Popular Mechanics. Wanneer jy een keer 'n jaar begin tydskrifte uitgooi, die rekenaar tydskrifte hou ek gewoonlik in Desember druk, want dit is gewoonlik opsomming van die jaar en alles. So ek het NAC wat so 5 jaar terug gaan in Desember en so aan sit. Popular Mechanics, almal is daar. Ja, almal. En hulle is handig. Die sal nog terug gaan halen toe. Behalve vir password management. Maar nou weer, het jy al gaan kyk op Google se se books, hoeveel van die, want hulle het ons begin die archiewe vir Popular Mechanics scan. Yes. So daai goed gaan nou terug na die 1950 of 1960s, wat jy nou daai ou Popular Mechanics kan deurblaai. Ja. Dis nogal interessant, vir al die bladsye wat gaan oor wat is die nuwe goed. Ja. Daai een bladsytjie was dit ons altyd hardloop. En vandag se ou goed. Ja, yes. Ons nog steeds nie 'n vlieënde kar nie. Nog steeds nie. Nou, 'n woord van die week, transformer. Nie vir my kyk nie. Ek weet wat 'n transformer is. Optimus Prime. Dis my eerste gedagte ook, maar hy is het nou 'n iPad uitgebring en hulle noem die iPad Transformer. Ek is jammer Tim, ek het nie 'n koerant vir jou gebring nie. Plaaslike koerantjie, daar's advertensies in van Incredible Connection wat actually die ouetjie in het hoor. Wat is die prys? As ek vra. Ek dink dit was 599. Ek is nie seker nie. Want die recommended retail hoor ek is iets soos 41 of so iets. Yeah. For which one? Die Transformer die 16 gig. Ek weet nie, ek het nie so ver gelees. But we are looking today, if you got data prices, you can get it for 4,000 rand today. Oh dan. Maar ek bedoel net, dit is interessant dat nou in die notes is, en ek sê, ek het gisterand met hulle lank gesels, die blog so goed wat ek skryf, vooral oor hierdie tipe hardeware, is goed wat mense kan kry. Ja. Nie wat jy kan kry waar jy 'n vriend wat 'n account het by Frotos of so nie, dis wat jy in die straat kan koop. Ja. Dis hoe ek het noem, ek het vinnig die koerantjie deurgeblaai voordat ek hiernatoe gekom het. En is 'n mooi stukkie masjien. Dis 'n mooi stukkie masjien. Interessante branding, hulle hou van, ek dink, dit is dalk slim om 'n rolprent daarmee te associeer vir een of ander rede. Ek weet nie, Transformers. Is daar regtig Transformers? Ja, it feels familiar maybe. Transformers is nie kan nie getrade maak wees nie, want dis 'n term. Is dit regtig 'n naam? Ek weet nie, ek dink dit gaan oor die application. Ja, transformers. Maar kyk, ek meen ek bou kragstasies en daar het jy 'n transformers. Ja. So ja, jy's reg. Ons dink dalk almal transformers is 'n Optimus Prime. Maar dit kan ook 'n transformer wees vir 'n kraag. Maar hy verander, want hy het 'n aparte keyboard wat 'n docking station met ekstra battery. Daai onderste deel is as jy hom daaraan koppel, as jou battery op jou tablet self uitloop, koppel hom aan jou keyboard, loop full battery. Ja. Dan gaat jy in die keyboard blijkbaar, ek weet nie of dit kostprys is nie, maar soverre ek verstaan is retail is 1499. Wat ek hoor is, want hy het 'n battery in. Hy het 'n battery in, maar dit is nog steeds, dis nie so duur as wat ek meen, daar was 'n tyd waar jy vir 'n tablet, jy het gedink jy gaan by die 9-8000 rand draai, en hierdie is nie in daai liga nie, en dit is ordentlike stuk hardeware. Dit is nog steeds, die prys moet nou net begin stabiliseer, want jy kan nog steeds vir daai prys, vir 5000 rand kan jy 'n goeie notebook koop. Jy kan, maar so jy moet hulle moet net die pryse nou regkry, daai gaping, want op 'n stadium die netboek het die prysklas gehad van onder 'n notebook. Yes. En die tablets kom net nie. Waar jy gaan nog steeds jy kan 'n goeie nie, maar jy kan 'n notebook optel vir R3,500 punte net uit die boks uit as jy regtig wil met die verskil die DVD-ROM wat jy bykry. Hierdie ding wat cool is, jy kan jou detachable keyboard
Het is een tablet. Wat je is een tablet. Ik bedoel, is een ordentelijke tablet. Je kan hem gebruiken als e-reader als je wil. Hij deelt hem al. Ik denk als je al reeds een notebook hebt, al reeds een PC hebt, is hier die ding in die prijs. Is lekker. Krijg voor die vrouw. Dis wat ja, maar mijn vrouw heeft een Kindle. Ja, ja. Kindle, Wiki Limited in kleren. Nee. Sy is happy. I can see, I can, sorry. One thing to add, yeah. Just quickly. I'm not sure what it is with Asus, but the biggest advantage of the tablets, battery life. Mm. Yes. 10 hours. You don't, for the 3 grand laptops, you do not get the same battery life. Fair. Yeah. Okay. Yeah. Touché. Ek sê nie, dis net asof die prijse vir my nog net nie, hy pas nie in nie. Maar het word al hoe goedkoper. Want die man op die straat, as jy die klas van prijs betaal, 5000, 6000 rand, yeah. Dan moet dan jy gaan, die man op die straat gaan die besluit moet neem, koop ek een notebook of koop ek een tablet? Ja. Yeah. Dis waar ek vandaan kom. So ek sê, ek kyk nie die goed as die man op die straat. Ja, maar as ou wat nou een koop besluit moet maak tussen een notebook en een netboek, maar ek dink nie dis waar vir hulle mik nie. Ek dink eerlijk waar, ek dink hulle mik vir die ouds wat al reeds die goed het, wat net nog iets soek. En nou as die tablet nou net een bietjie goedkoper is, dan gaan hulle, dan kan hy die gap vol. Ja, dan ek wil nie sê. Sta nie in die winkel en besluit, tablet, notebook, want dan gaan die tablet elke keer verloor. Ja. Mm. Jy gaan een notebook moet koop. Ja, ek hoor jy. Ek hoor jy. So, maar dis ook kom, ek bring dit op, want nou ook, ek bly dit verkeerd uitspreek, nie Hawaii. Ja, Huawei. Nou een nieuwe tablet geannounced, ook in die week, voor R100.000. R1000. Ja. Wat? Exactly. So, dit kom, in die maar hy is nog hier nie. Nee, hy is nou, ek dink hy is nou eers daai kant gerelease en so. Goeie en so. Genade. Maar wie se kopie reg het hulle nou daar geen vriend? Dit is waar het met Dorswaard. Ja, nee, dit is, ja. Want dieselfde met die notebook, want die een wat R3000 kost en die een wat R13000 kost, is nie dieselfde notebook nie. Ja. So, jy wil daarom een gap vol hê. So die ou wat 6000 gaan spandeer op een notebook, ja. Gaan dalk kan bekostig om R1000 op 'n tablet. So soos kan, wat julle in episode 10 gepraat het van daai 699 kalorie e-reader. Ja. Ja. So, dis net daai minuut stabiliseer. Ja. Die oomblik is dit nie daar nie. Die goed is bietjie duur. Dit gebeur. Ek dink dit is besig om te gebeur. Maar dit gaan vinnig gebeur. Dit gaan baie baie bitterlik vinnig gebeur. So hou nie die spasie dop. Watch the space. In Afrikaans, hou hom dop. Hou hom dop. Hou daai blok. Goed, maar ek sien ons tyd is eintlik verby, so ek dink ons moet maar daar eindig eintlik. Dis 100, dankie. Dis baie hartseer, ek het nog net een drink ingepas met hierdie enetjie. Wel, dan sê maar weer, volgende keer weer hier moet wees, of in die toekomst weer binnenkort as julle my nooi as ek hier, is altyd lekker om so julle te keier. Sê jy baie, dankie. Dit is my eerste keer, en is altyd lekker. Dit is 100% succes, Ry. Eerste keer op die Afrikaanse ene, baie lekker. Dankie, dankie vir die uitnodiging. Ja, baie dankie, en dankie aan Tim wat knoppies druk daar in die, nie in die hoekie nie. Dankie, Tim. Dankie, Johan. Baie dankie, jy is uitgenooi het. Wat bedoel jy, ek het jou nie uitgenooi nie, jy moet hier wees. Dankie dat jy, ja, oké. Okay. Het ons behind the scenes op hierdie goeders, achter die skerms, waar hy vir ons sê, trek die baiekie uit, jy blend me nie meer. Ja, ons gaan een van die dame met ons bietjie bloopers. Ek kan ek hou, dit is kostelik, ons moet dit ook nou, die camera daar recht boor in die hoek. We have lots of pre-recordings that we've cut and it's all waiting for one day. Ah, say, ek soek die, as jy die gaan launch, dan moet jy een event daarvan maak. Nee, ons okay. Sal. Ek sal braai, ek beloof jy, ek sal braai. Maar in elk geval, dankie aan ons luisteraars wat saam met ons in die IRC gekeir het. Vooral ons regulars soos Jagen. En as jy hierdie potgooi afgelaai het, dankie dat jy hom afgelaai het en onthou, daar is nog op pad. Volgende donderdag is ons hier weer vir ons 13e episode. Oeh. So, hy beter goed wees. En gisteraand was het Let's Talk Geek, maar ek dink volgende dinsdag is die Let's Talk Network weer op die lig met LT Possibilities. Let's Talk Possibility. And from next week we should have the curtains up. Ja, so onthou om volgende week in te skakel, ons studio is dan een bietjie opgegradeer. So, kom keier so. Verder, hy is klaar opgegradeer. Ja, wel, daar is nog so'n bietjie finishing touches en daar in die hoek staan een leer, so ons sal... Dit is baie cool leer. Made you look. Maar ja, dankie en tot volgende keer. Tot ziens. Bye bye, lekker. Cheers, lekker.